Goeiemôre julle. Ekskuus tog, die ketel raas. Maar ek wil die week met jou praat oor hoe weet jy wanneer God met jou praat? Nou daar's so baie geraas om ons. Is dit die Here wat nou met my praat? En dan kan ek maar eintlik vir jou vertel hoe ek dink die Here met my praat. En dan jou probeer leer. So, ek dink die eerste ding is wat jy moet verstaan, God praat hier binne in jou hart, want waar bly die Here? Hy bly binne in my. So ek is attent op my gevoel. Ek is attent van wat beleef ek hier binne? Wat dink ek hier binne? Hoe ervaar ek in my hart? Wat gaan hier aan? So ek kom agter as die Here vir my iets sê binne in my hart, is dit gewoonlik vir iemand anderste. Om iemand te bel, iemand te gaan sien, dit raak 'n klomp mense ten goeie. Ten goeie. Met ander woorde, die Here gaan nie 'n boosheid met jou praat, doen 'n verkeerde ding, steel, breek, woede, kwaad. God praat nie so nie. Hy praat nie in goddeloosheid met wellus, verneek jou vrou, slaan daai ene, vloek daai ene, bly weg. God praat nie so nie. God wat hy met jou praat, sal liefde wees vir jou en vir mense rondom jou. Nou ek het al 'n gevoel gehad, ons moet iemand se mediese fonds betaal. Dan ry ek nou en dink, Here, hou ek maar net van die ou, is maar net 'n lekker gevoel, wat moet ek doen? En dan ervaar ek die Here sê vir my, as julle dit nie gaan doen nie, gaan ek iemand anders vra om dit te doen. So daar's 'n bewustheid hier binne vir my om goed te doen. Die oomblik as ek glad nie daaraan gedink het, eens skielik dink ek daaraan, dan besef ek, dis die Here wat nou met my praat, terwyl die klomp geluide om met my is. Ek nou afgesit sodat jy my kan hoor, maar terwyl jy daar by die werk is, daar agter 'n draaibank staan of in jou kar ry, terwyl jy besig om iets te doen, skielik is daar net 'n dingie binne in jou. Nou, ek dink jy hoor partykeer nie die Here nie, want jy luister nie. Jy hoor nie, want jy is so besig met baie goed. Jy hoor nie, want dalk het die Here met jou gepraat en jy doen dit net nie. Jy doen dit nie. Maar ek dink as jy vir die Here vra, Here, help my, Here, praat met my, Here, gebruik my. Hierdie gevoel om goed te doen vir iemand anderste. So, wanneer die Here met jou praat, is op iets anderste. Nou, ek gaan die week met jou praat oor nog 'n paar tekens, nog 'n paar goed wat gebeur as die Here met jou praat. Maar kan jy vandag net vir die Here vra, Here, asseblief, laat ek vir iets doen. Praat met my binne my hart om iets vir iemand te doen. Want dis die duidelik wanneer jy kan sien, oh, ek voel in my hart, ek moet iemand gaan help. En raai wat, as jy dalk dit nie nodig is nie, dalk sê jy, nee, ek het nie gebed nodig nie. Hy jok heel moontlik vir jou, hy praat nie die waarheid nie, hy het dit dalk nodig, want die Here sê dalk gaan bid, bel iemand, hoor hoe gaan dit, gaan koop 'n pannekoek vir iemand, drink 'n koffie saam met iemand, doen iets vir iemand. Dis wat ek jou wil vra. En vra vir die Here, Here, praat hier binne in my hart. En dis belangrik, ek toets dit. Ja, dis 'n goeie ding. Ek toets dit. Sê maar bel die persoon en dan sê die persoon, "Wow, pastoor, ek het dit so nodig gehad." Dan weet ek toets dit. Dis hier binne in my hart, my gevoel hier binne. En jy moet onthou, dis die beste wat die Here met jou kan praat. Die naaste is hier binne in jou hart om God te hoor. So, gaan jy die Here vra? Gaan jy dit doen? Dankie dat jy luister. Jy is 'n great blessing.